Hallo julle, so kom ons gesels bietjie Kryolan se TV Paint Stick. Nou as julle my al volg van die begin wat ek TikTok doen, sal jy weet op 'n stadium kon ek eenvoudig nie hierdie onderlaag dra nie. Hy wou nie op my gesig gevat het nie, maar weer eens, soos ek altyd vir julle sê en ek kan dit nie genoeg vir julle sê nie, is jou skin prep is uiters belangrik. So, ek het nou uiteindelik het ek my skin prep wat vir my gesig werk, het ek gekry en ek het gister vir die eerste keer in hoe lank, ek dink 2 jaar, het ek weer die Kryolan se stick aangesit en julle, hy het gesit, hy het mooi gelyk en hy het die heel dag gehou. Transfer proof. So ek gaan julle nou wys hoe doen ons dit. Basically het ek nou klaar my skincare gedoen, en ek het sommer my gesig geprime met die Embryolisse roompie. En dan gaan ek sommer dadelik in met die Kryolan TV stick. Julle, ek gebruik die kleur NB. Fokus gou vir my hier. So hy wil nou nie heeltyd lekker fokus nie, maar NB, Nelly Bravo. Ek weet nou nie hoekom hulle nie fokus nie, maar okay. Ons get the picture. So ja, hy kom lekker in 'n stick formaat. So jy kan hom in jou handsak gooi, jy kan hom saamvat en jy kan hom sommer net so lekker aanwend. So al wat ek doen, is ek smeer basically my hele gesig gou vol van hom. Nie te veel nie, want hy het lekker coverage. Maar ek sit oralste op en omdat ek nou so lekker eyeshadow look het, wil ek bietjie meer dramaties gaan met die gesig, die face beat ook, as mense dit nou maar seker so kan stel. En dan het ek sommer 'n plat foundation brush gebruik, julle, en met dabbing motions blend ek hom lekker in op die vel, oral waar ek hom gesit het. Jy kan 'n sponsie gebruik, jy kan 'n blend and snap gebruik, wat ook al jy verkies. Ek vind net hierdie een het nou vir my baie lekker gewerk met die foundation brush. Ek dink is omdat mense reeds die produk op jou gesig smeer, dan kan jy hom nou lekker so inblend. En kyk hoe mooi maak hy al daai rooiigheid toe. Al daai merkies, en mens kan ook sy cover bou. So hier by my kop ook net oralste ingaan. Al die haartjies wegvat wat so val. Al die nuwe haartjies wat nog nie weet waar hulle moet wees nie. Ja, julle, ek blend hom nou maar net lekker in dabbing motions. En nou as ek sien, okay, wow, ek kort nou nog bietjie, dan sit ek by. Ek dink die groot geheim van Kryolan is maar om less is more en bou hom op soos wat jy nodig het, want baie van hulle produkte is verskriklik pigmented. So nou gaan ek sommer so op my stick. Ek sit vir my nog produk by en dan nou daar waar ek voel ek kort nog coverage, sit ek net vir my nog op, om al daai merkietjies wat ek nie wil sien nie, gou-gou toe te maak. Sommer lekker in die nek in te gaan sodat alles lekker saam blend. Hierdie kleur is vir my so lekker, want ek kan hom in die somer en in die winter kan ek hom maak werk. So ek gaan nie twee sticks nodig hê nie. Maar wat wel lekker is van hierdie sticks, het al gehoor het van die ander painting, werk dit verskriklik lekker. Want jy kan net donkerder skakerings kry en nog ligter vir 'n concealer, donkerder vir die contouring. En omdat die produk se formule so lekker saam blend, jy dan sommer jou klaar jou full basis in jou hande. Nou ja, toe julle, ek voel dit is genoeg onderlaag wat ek nou opgesit het en dan gaan ek gou-gou vinnig contouring doen, bietjie blush opsit en dan kom ek nou weer terug en gaan ek vir julle wys waarmee set ek hom. Okay julle, dit is tyd om te set en ek het basically net liquid contour, cream contour en cream blush opgesit en dan gaan ek nou ingaan met die Yardley Loose Translucent Powder Loose, die wit proppie ene, julle. Ek love hom, hy is nie vir my te matte nie. Ek dab hom net af en dan druk ek hom lekker in die vel in. Julle, ek het nie concealer onder my oë gesit nie. Dis nou nogal iets wat ek die laaste tyd agterkom wat werk. Ek sit nie te veel onderlaag onder my oog nie, ook nie concealer nie. Dan crease my oë nie so vinnig nie en dit werk soos 'n bom. So ja, ek druk maar net basically die poeier op my gesig. Druk maar net die produkte, laat dit mooi saam smelt en set die onderlaag mooi. Natuurlik oor 'n mens se neus. Dis mos maar waar mens eers begin blink raak, as mens dit nou maar so kan stel. Maar ek moet eerlikwaar vir julle sê, toe ek gister my gesig gaan was, toe lyk my gesig nog so mooi. En ja, so ek is eintlik verskriklik, nou dat ek weet hoe om die TV stick reg te gebruik, is ek verskriklik beïndruk met die produk. Kyk hoe mooi lyk hy op die vel. En natuurlik, julle, die laaste stap is altyd set daai gesiggie van jou. So hierdie is die Kryolan se fixing spray. Julle, hy is potent, hou hom lekker ver van die gesiggie. En spuit vinnig, het jy baie nodig nie. En hou jou asem op. Moenie vergeet nie. In elk geval, julle, so dit is hoe ek my gesiggie gedoen het en my gesiggie geset het en julle, hy het die hele dag gehou, soos ek sê, ek kon hom my gesig gevat het. Nie, ek bedoel nie krap nie. As jy krap, gaan hy nie hou nie. Maar toe ek gisteraand my gesig gaan afwas, toe lyk my gesig nog net so. Dit is absoluut 'n wen. Love, love, love. Gaan hom definitief meer gebruik. Julle moet 'n awesome dag hê. Lekker bye.